Verder broers en susters, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deug of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. Vriende, dit staan vanoggend in Filippense 4 vers 8. En behalwe die feit dat ons daarmee moet besig wees elke dag, met ander woorde, met alles wat reg is en alles wat edel is en alles wat rein is, alles wat mooi is, sê Paulus vir ons vanoggend dat ons ons gedagtes daarop moet rig. Ons moet daaroor dink, ons moet die hele tyd daarmee besig wees. En vriende, jy sal agterkom dat hoe meer jy op die negatiewe van ons land fokus en hoe meer jy op goed fokus wat nie edel is nie en wat nie rein is nie en wat nie prysenswaardig is nie, dat jy later in daai gat verval. Die ou spreekwoord sê, meng jou met die semels en dan vreet die varke jou op. Daar's 'n ander gesegde wat ek baie voor lief is, wat sê maar, 'n arend vang nie vleie nie. Met ander woorde, as jy hoog vlieg en as jy besig is met hierdie goed in jou lewe, dan vang jy nie vleie nie. En vriende, dit sê nie dat ek en jy moet ons kop in 'n gat druk en ons moet nie nuus luister of nie koerante lees nie. Daar is sommige van ons wat dit nie doen nie, maar dit sê dat ek en jy moet fokus op die mooi van die lewe. Dat daar soveel is elke dag wat mooi is wat rondom ons gebeur en wat ons op ons kan op fokus. En daarom vriende, ek het iemand wat by my 'n verslawing het en die persoon sê vir my, Fanie, die ergste van die verslawing is nie die verslawing self nie, maar dis die sekondêre verslawing. Dis dat jy elke keer as jy afvoel of as jy deur 'n moeilike tyd gaan, dat jy daai verslawing uithaal amper soos 'n soft toy en dat dit jou depressief maak en dat dit jou angstig maak. En daarom kom sê die woord vir ons vanoggend, mag jy vandag begin op hierdie 2 Mei met 'n nuwe begin. En dit is om jou besig te hou met alles wat rein en edel en reg is, maar ook om jou gedagtes daarop te rig. Dit is wat Paulus vanoggend vir ons kom sê. Want jy sien vriende, as jy op die positiewe en op die mooi van ons land fokus, as jy op die positiewe en die mooi vir jou kinders fokus, as jy op dit fokus wat jy reeds het en nog nie dit wat jy nog moet bekom nie, dan gaan jy sien kom daar ook 'n rustigheid oor jou. Want dan weet jy maar God is in beheer. Hierdie liefdevolle God wat vir ons dit sê vanoggend vir ons, gaan jy ook daarmee seën. Mag jy jou gedagtes rig op alle deug of lofwaardige dinge rondom jou, ook vandag in hierdie week, en mag dit 'n gewoonte by jou raak. Die Here seën vir jou.